Dink jy dit is Joost in die video? Kom ek sê vir jou nou, ek weet verseker dis Joost in daai video. Jy kan dit sien. Waar gaan iemand kry wat soos Joost lyk? Presies soos Joost lyk, hè? Cool, so dink jy is Joost? Jong, nee, ek dink nie dis Joost nie. Ek dink dit is iemand anders wat baie soos hy lyk, maar ek dink nie ou Joost sal so iets doen nie, hoor. Ja, man. Wees eerlik. Ek het nou nog nie die video's gekyk nie, maar ek dink ek weet Het jy die nie. foto's in die koerant gesien? Ja, ek is 'n bietjie onduidelik. Dink jy is Joost in die video? Ja, ek dink dit is. Ja. Okay. Ja. Dit is definitief Joost. Hy moes net van die begin af geadmit het dis hy. En ja, hy hanteer dit glad nie goed nie en hy moes net gesê dit is definitief hy, ja. Ek dink is swak dat hy dit ontken het, want ons almal weet dit was hy. Ons het die foto's of ons het die video gesien en dit is hy. Almal weet dit is hy. Die video gesien? Nee, maar ons het soos die foto's gesien in die koerant, verstaan, so ons weet dit is hy. Ek dink net ou soos hy, mens sal dink hy is soos 'n held of wat vir die mense. So ou so mens kan waar is en nie of sulke gedoen nie. So dink jy is Joost in die video? Ek sweer dit is Joost. Inderdaad. Dit is Joost. Vir 'n feit is dit Joost. Dis soos. Wat laat jou so dink? Kyk, die feit dat hy 'n movies 'n sportster is en dat hy allerlei goed en hy's regtig 'n goeie rugby speler. Ek sweer dit is hy, want ek sweer Joost is een van daai tipe persone wat dit sal aanvang. So, En hoe dink jy het hy hanteer tot nou deur alles te ontken? Ek weet nie, Joost het een van daai persoonlikhede wat hom laat, hy sal teen dit gaan om vir die wêreld te sê dat dit nie hy was nie. Hy sal nooit admit nie. Ja, hy sal nooit admit dat hy was nie, maar ek dink dit was hy. So dink jy is Joost in die video? Ek is nie seker nie, maar as dit hy is, hy moet dink voor hy doen. Ek dink is hy. Heeltemal. Hoekom dink jy so? Want hy gee nie 'n reply nie. So as dit nie hy was nie, sou hy is 'n ding daaroor gemaak het. Okay. Ek weet ook nie of dit hy is nie, want hy sê hy het 'n tattoo waarvan niemand weet nie. Maar mens weet ook nie wanneer hy dit gekry het nie.